Weet jy hoekom dink ek is daar so min verandering en so min groei by baie mense? Ons ken nie werklik vir God nie. Ons verstaan nie hoe sy hart klop nie. Ons begryp nie die openbaring van sy wil nie. En verseker is dit vanuit 'n menslike hoek nie 'n eenvoudige saak nie. Want hoe ken en verstaan en begryp 'n nietige mens soos ek en jy die almagtige Skepper God? Natuurlik sal ons hom nooit volledig ken en verstaan nie. Maar hy het homself en sy hart so duidelik aan ons gewys in Jesus. En dis hoekom ons konstant moet besig wees met God, besig moet wees met sy woord, besig moet wees met die dinge wat vir hom belangrik is, want dis hoe die Gees van wysheid ook in ons en met ons werk.